Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Nou dis vandag 'n Maandagoggend en 9 uit die 10 keer lê hierdie week soos 'n berg voor jou hier in die middel van die winter en vanoggend se boodskap is spesiaal vir jou. God is die weg en hy kan jou en my genees binne in ons menswees, in ons karakter, in ons emosies. Hoor wat sê hierdie Psalm, Psalm 42 vanaf vers 6 af. Hy sê: "Hoekom is ek nou so mismoedig? Hoekom so ewig ontsteld? Nee, ek plaas my hoop op God. Ek sal hom weer prys. Hy is my redder en my God." Nou wat hierdie Psalm vir ons so mooi sê is, ja, daar's mense wat mismoedig is, daar's mense wat ontsteld in hulle binneste is, daar's mense wat 'n week aanpak, 'n Maandagoggend voel, ek sit met vrees vir alles wat voorlê vir hierdie week. Die onbekende, die bekende, werkstres, finansiële stres, maandeinde, alles wat hierdie week gaan gebeur. Hierdie skrifgedeelte sê, God kan jou genees. En die manier waarop God wil kom en jou genees, hy wil in jou binneste hoop plaas. Hy wil in jou weer die geloof en die vertroue plaas dat ek is jou God. So ek en jy sit hierdie week met 'n uitnodiging. Kom na my toe. Ek kan jou genees. Ek kan jou uit hierdie gevoel van mismoedigheid uithaal. Ek kan jou hierdie vrees en ontsteltenis laat oorwin in jou lewe. Ek kan jou 'n lewe van vreugde en blydskap gee as jy net na my toe kom en jou hoop in my kom plaas, my weer kom prys en weet ek is jou God en ek is jou redder. So wat gaan ek en jy nou met hierdie uitnodiging doen? Besef ons dat God is die weg en dat hy kan my genees, of dink ek nog steeds ek moet die werk doen? Ek moet self al hierdie probleme hanteer. Hy sê kom na my toe. Sit jou geloof en jou vertroue in my en ek kan jou help om uit hierdie mismoedige, vreesbevange, bekommerde lewe uit te kom. Kom ons sê dankie daarvoor en kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U weet. Soveel keer voel ons mismoedig, bekommerd, vreesbevange vir dit wat voorlê. Maar U nooi ons uit. Plaas jou hoop en geloof in my en ek kan jou red en ek sal met jou wees elke oomblik. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.